Volgende wat ek met u praat oor God is alwetend. Wat beteken dit vir u? Die God wat alles ken. Elkeen van u wat hier sit word ten volle gesien. Die Here verstaan u ten volle en u word nooit vergeet of verlaat. Van Genesis tot Openbaring openbaar die Skrif vir ons, vir my en u vanoggend, dat God alles weet. God ken die verlede. God ken die hede, God ken die toekoms, God ken die sigbare, God ken die onsigbare, God ken die gesproke, dit wat gespreek is, die ongesproke. Dit wat verborge is en geopenbaar is. God ken alles. Alles is bekend aan die lewendige, heilige God. Kyk nou die psalmskrywer in Psalm 139, ek gaan net die eerste 6 verse vir u lees. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagtes. God ken u persoonlik, 'n persoonlike kennis van elkeen van u. Niks is vir God verborge nie. Hebreërs 14:13: En daar is geen skepsel onsigbaar vir hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Jesaja 46:19 sê dit: Dink aan die dinge wat tevore was, van ouds af, dat ek God is en daar is geen ander nie. Ek is God en daar is niemand soos ek nie. Wat van die begin af verkondig die einde en van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie. Wat sê, my raad sal bestaan en al wat my behaag sal ek doen. En om dit anders te sê, die einde van die begin. God ken die einde van die begin en die begin van die einde. Die Here ken die toekoms. Jou môre is nie onbekend aan hom nie. U trane gaan nie ongesien by die Here verby nie. Psalm 56 vers 9. U het my omswervinge getel. Hou my trane in u kruik. Is dit nie in die boek nie? God ken die geheime van die hart vanoggend. Hy ken u soos u is. Hy weet wat in die binneste aangaan. U lyding is nooit onsigbaar vandag vir die Almagtige God. God se alwetendheid is 'n roepstem vanoggend. 'n Roepstem tot bekering vir elke onberouvolle hart. God weet alles, hy ken die verborgene sondes. Hy ken vanoggend die geheime gedagtes. Hy ken vanoggend die valse motiewe. En God kom en hy roep. Hy sê, kom tot bekering. Draai weg, draai om. God gee vir my en u hierdie waarskuwing. Maak reg. Bekeer. Draai weg. Stop waarmee jy besig is. Draai om, draai weg. Dis 'n roepstem vir my en u vanoggend. Sal ons luister? God gaan ons verantwoordelik hou vir alles. En ek moes praat baie daaroor. God gaan ons verantwoordelik hou. Romeine 14:12. So sal elkeen van ons dan vir onsself aan God rekenskap gee. Omdat God alles weet, is bekering nie iets wat uitgestel kan word nie. Dis nie iets wat uitgestel kan word nie. Want God ken die pad waarop 'n mens loop. Met God se alwetendheid wil hy hê ek en u moet hom volkome vertrou. Vertrou u God volkome. Weet u God weet alles. As ons dit besef, kan ons ons God volkome vertrou. Spreuke 3 vers 5 en 6. As ons God se alwetendheid besef en ons sê ons vertrou volkome, hoor wat is daar geskryf in Spreuke? Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ag, gaan u ken al my weë. Hy ken nie net so diep, want hy is nie gevorm nie. Hy sien die dele van jou hart wat jy vir niemand anders te wys nie. Hy sien nie wat u vir niemand anders te wys nie. Jesus ken jou wonde. Hy ken u vrese. Hy ken u mislukkings. Hy ken alles van u. Hy weet wie u is. Hy weet hoe verkeerd u is geval. Hy weet hoe stel is om te leer. Dan kom hy en sê, "Volg my." En dis wat die Here vir elkeen van ons sê. Jesaja 1:18 by die Here sê, "Kom nou en laat ons die saak uitmaak," sê die Here. En hy praat met my. Kom ons maak die saak uit. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. Spreuke 28:13. Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. En ons kom en sê, "Here, ek maak my hart oop vanoggend, want ek wil genade ontvang van U." Met ander woorde, my paniek kan in vrede verander. Die Here weet wat ons nodig het, selfs wanneer ons dit nie weet nie. Here, U weet wat ek nie weet nie. U sien wat ek nie sien nie. Daarom onderwerp ek my aan U. Het ek daai vrede vanoggend, want my lewe is in die hande van die alwetende God. Hy ken u tog volkome en met dit het hy u volkome lief. Daarom buig ons in aanbidding vanoggend. Ons kom met berou. Ons rus met vertroue in die God van die einde van die begin.